Ons lees die oordeenking vir die 9de Maart uit Die Here is my herder met die vriendelike vergunning van Lizet Marie. Die opskrif vandag is ontsteltenis. Ons teksvers kom uit Psalm 4 vers 5 en daar staan: As jy ontsteld raak, moenie sondig nie. Dink in stilte daaroor na as jy gaan lê en laat dit daarby. In die nag bekruip vrees ons. Ons dink na oor wêreldgebeure, oor korrupsie en vergrype teenoor mense. En die kring raak selfs kleiner. Die onreg teenoor geliefdes en mense wat nie vir hulle eie regte kan opstaan nie, kom staan helder voor ons. In Psalm 4 vers 3 verwoord Dawid sy eie ontsteltenis oor onreg so: Hoe lank gaan julle my eer nog skend, mense? Gaan julle valsheid lief hê en voorkeur gee aan leuns? In die donker nag kry ons probleme lyf. Ons woede bou op. In ons magteloosheid bedink ons dikwels planne om mense aan die pen te laat ry. Ons wil ingryp met drastiese optredes, 'n briefbrander, 'n snydende e-pos waarvan ons die woorde in ons gedagtes skryf en herskryf. Ons bedink die presiese woorde waarmee ons die persoon wat ons benadeel het of steeds benadeel, gaan konfronteer. Die woorde in die teksversie bo is moontlik nie wat ons graag sou wou hoor nie. Dawid pleit by ons om met 'n stil gemoed ons ontsteltenis te erken en dit daarby te laat en te gaan slaap. Dis 'n lywige opdrag, byna onuitvoerbaar. Maar tog ervaar 'n mens dat wanneer jy 'n saak by God laat, jy dikwels met die koms van 'n nuwe dag helderder insig het oor wat jy moet doen. En al verdwyn die onreg nie eensklaps nie, weet ons ons saak is veilig by die Here. Hy sal sorg. Die Griekse wysgeer Aeschylus skryf: In our sleep, against our will, comes wisdom through the awful grace of God. Here, dankie dat U nooit slaap nie. Amen. Dankie vir die saamkuier. Ek deel Lizet se kontakbesonderhede in die inligtingsparagraaf van die kanaal. Daar is ook skakels na voorlesings van Lizet se ander publikasies wat hier beskikbaar is.